Hi guys, Niels Engelbrecht here from Lightline Studio, Lightline Productions. So welcome to 2019. This is going to be an amazing year for all of us. So I've started this episode. It's going to be my first vlog post, but there's some good news and for some bad news. So let's start with the bad news, or should I say good news. For the last past year, I was struggling. Should I do it in Afrikaans or should I do it in English? Before I share the good news slash bad news, I just want to say thank you for all the people that has been supporting me in this journey as a photographer. Amazing. Unfortunately, but fortunately, I've decided to do this blog post in Afrikaans. This is my mother tongue. I can't be myself if I'm not in Afrikaans, so... So I'm sorry for all the English guys that's been supporting me. I'll still do my live posts and live views, all of it on Instagram. So if you want to follow me, Niels_Engelbrecht, I'll drop the link just here. You guys can go follow me. I can still do all my stuff in English on my Instagram page, but this is for my Afrikaans viewers. Just follow my Instagram and go from there, because I'm going to switch and just show you guys where it all ended for 2018. That's a wrap on 2018. Beautiful family say woohoo! Look at this beautiful sunset behind me. Happy New Year! En dan skuif ons oor na 2019, wat 'n splinter nuwe jaar is. Hallo julle, Niels Engelbrecht, Lightland Studio, Lightland Production. Dis die 1 Januarie, oh my word. Kyk net hierso, ons is by die see. Ons het so lekker gekuier, lekker gekamp. So julle kan sien aan die agtergrond, dit is net feestelik geweest. Maar wat is hierdie? Hierdie is my splinter nuwe blog. Blok, ons gaan lachen, ons gaan lekker tijd heen. Ons... Maar nou, die vakantie is voorbij, is 1 januari, morgen is die 2 januari, so ons moet gaan werk. Dan kom ons gaan pak op en dan kijk eens gauw, gaan naar daar zo. Okay, so pas op die plaas gekom. Nou gaan het bietjie chill vir die middag. Die wat jy weet nie, ek is eintlik 'n plaasboertjie. Ek kom van Namakoland af. Sarisam plaas op die sandveld daar teen die Weskus. En ek het 1 Januarie ek 'n bietjie lekker by die see klaargemaak en toe is dit uiteindelik tyd om weer terug te kom Kaap toe. Maar daar was nog een dag vir my om bietjie tyd saam met my pa te spandeer. Hy het 'n laaste bietjie boer hier op Sarisam. Ons doen dit. So, ons het vroegoggend 6 uur opgestaan en die pad gevat om nog 'n laaste paar bietjie waters te gaan kyk. Die wat jy weet nie, allemaal weet boerdery hardloop alles rondom water. Ons grootste probleem as boere in Namakoland is water. Nog al die tyd gewees. Of het nie my reën of nie reën nie, ondergrondse water is die enigste manier hoe ons diere kan voed. So ek en pa het bietjie uitgegaan om seker te maak die water kom by die huis. Ons huistuinwater kom 8 km ver van die naaste boorgat af. Net om julle 'n idee te gee, ons maak altyd ons krane oop by die huis, maar ons as boere moet 8 km vat om ons water net om ons tuin nat te maak. Ons praat nie eens van drinkwater nie. Goeie ding is die tank oorloop in die tyd van die jaar. Die pipeline hier af. Hardloop om dit 8 km na die plaas toe. Ons los hom nou oop dat die lug bietjie kan uitkom. So die grootste proses is om daai lug uit die pipe uit te maak sodat dit free flow af alle padplase kan maak. So ja, ek wil net sê vir alle boere daar buite, hou moed.
sterkte vir elke liewe boer daar buiten hierdie jaar 2019. Ek bless julle sommer allemaal, hierdie gaan een awesome jaar wees. Het is sommer awesome baie reën. So ek is sommer excited vir al die boere hierdie jaar. Ons het julle weer. Jou vakantie is op een einde, dis nou tyd om te groet en huiswaarts verkeer. Kaapstad, dis sien julle nou. Nou is die afbakkerij. Kom ja, it's so awesome. Back to the studio. So ja, is dit een beetje admin. Was so een paar dagen weg. So, kom eens kijken wat gaan aan op e-mail. Dit is rolie. Dit is rol. Right, dit is nog steeds de tweede. Ons het nou van die plaas af van 6 uur vanoggend af geboerd tot nou. Wat is die story is recht gepak het, want morgen is alweer een nieuwe werkdag. So, thanks Barry. Can we have 4 hot pots please? With pop. Thank you. Thank you very much. Happy New Year. Thank you for the mooi kijk. Thank you, meneer. Cheers, meneer. Thanks, ho. Yeah, that's a wrap on day 2 of 2019. Right, ho, dus opstaan tijd hier op 3 januari. Wat gaan jullie in het nieuwe jaar voornemen dan? Ja man, en dit voel ons nou 100 keer beter. What a way to start 2018-19. Man, dit was nou lekker. Kom ons vat hierdie dag met die oorings. Right, ek gaan die ouwtjie bring vir 'n kar was. Ek gaan nou stap kantoor toe. Dit is eentjie se stap, maar party keer het die mense daai kop skoon maak, stapie nodig. Hoe sou moet jy moet lyk? Terug op pad werk toe. Right, ou. Lang dag is verby van nou. Ja, 'n bietjie sushi. Right, nog so'n klein bietjie werk, paar goedjies op die plaak kom. Sien vir die aand, let's do this. Right, dit is net so na 10 is dit een bietjie huisie te gaan. Cheers. Morgen, vrijdag 6:30, gym tijd. But at least is dit naweek. Man, ek voel altijd so goed as ek uitstap. Right, vandag kyk wie keer by my Andrew Morgan. Hy verstaan nie lekker Afrikaans nie, maar ja. Right, dit is vrijdag 4:00, dit is een bietjie huisie te gaan, een bietjie te relax. Ja, lekker naweek julle, cheers. Right, ou, dis saterdagoggend, dis tyd vir 'n bietjie studeer te gaan, baie werk voor lê. So dat baie admin gedoen. Ek was vir 'n week lank was ek weg gewees. So ons moet ook kyk van die mailings en slegs. Right, so kom hier terug, dis saterdagmiddag. Ek was onderstel om die golfbaan te wees, maar nee, ek het besluit om lekker by die studio, my admin en al my beplanning vir die jaar vir 2019 te doen. So môre is kerk. So, laaste af saterdag. Dan en dis dit. Kom ons gaan 'n bietjie gym, kyk of ons 'n bietjie beter voel. So op die einde van die dag is dedication is maar net 'n mindset. Ek weet dit is nog vroeg in die jaar en ek praat nou baie gou, maar ek wil kyk of ek hierdie jaar alles kan deurvoer wat ek gesê het ek gaan doen. Ek is nie baie lus om nou te gaan gym nie, maar ek wil, terwyl ek nog die tyd het en die laatnagte se edit my nog nie ingehaal het, gaan ek nou gaan seker maak ek kry my paar sekondes in. So be dedicated. Let's do this 2019. Let's go. Yep. Dis waarom hulle sê as jy moeg is, draf toe 'n bietjie vir die 100 keer beter. Ek 100 keer beter. Hallo Dixie. Draai toe môre dis sonoggend dis net die kerk. So vroeg by die kerk. Worship practice. My vrou Johanna is in die worship team, so ons moet elke keer vroeger hier wees en ek is op die kamera team. So welcome back, Luan. Woohoo! Are we there yet? I'm
Moeilijk, dat mooie vrouw, kijk in die. Very much, wow. Hallo baba. Mannen, kijk. Baie lekker middagje te gee. Eet, nou is het tijd voor een middag slaapie. Right, so wat een eerste week. Propvol dinge wat gebeur het. Dit is net van die plaas tot in die Kaap weer terug in actie. Ons het sommer vanavond sommer weer lekker gekuier saam met e-mail, lekker paar vrienden bij mekaar soos gewoonlik. Hey, lekker zondagmiddag hier so by die Adamse, dit is awesome. Dit was net lekker om weer te chill en te op te catch en ook sommer te plan vir wat allemaal gaan doen die nieuwe jaar. So ja, dit is een super lekker tijd, super lekker awesome week geweest. Week 1, dan en dat is dit. Check uit, volgende week maandag, maak ons weer so. Volgende week, sneak peek, ons gaan op die Bokboot, Bokradio, Bokboot Crew, so. Staan bij om te hou wat het alles daar aanvang. Cheers!